Die woorde wat hy gepreek het op daardie dag, toe hy die toekoms van elke mens wat in hom geglo het, dramaties verander het. Voor daardie dag was die toekoms net 'n verdiende, totale, helse, godverlate verlorenheid. Maar na daardie dag, vir elkeen wat in hom glo, is dit genade, 'n ewige hemelse heerlikheid by die almagtige God self. Hy het die valse en die onregverdige verhoor sonder verweer aanvaar. Hy het hom nie teengesit nie, hy het hulle nie teengegaan nie. Die spot en die vernedering het hy in stilte verduur, soos 'n lam wat na die slagplek gelei word, sê Jesaja. En dan daar in die midde van hierdie onbeskryflike lyding, dan praat hy 'n laaste keer voor sy dood. Dan verbreek hy die stilte met hierdie 7 kruiswoorde. Elke een van hierdie woorde, afsonderlik, het 'n geweldige diep en 'n wonderbare betekenis. Maar vandag wil ek nie in elkeen van hulle diep ingaan nie, ek wil na die geheelbeeld van hulle saam kyk. Sy eerste kruiswoord. Dit was waarskynlik aan die begin van sy kruisiging. Hier by 9:00 het hulle begin daarmee. Waarskynlik aan die begin, dalk nog terwyl hulle besig was om hom vas te slaan, of kort daarna. Sy eerste woorde slaan mense asem weg van verbasing. Hy sien sy vervolgers, die soldate wat gereed maak en dalk besig is, klaar is om hom aan die kruis te spyker, en dan bid hy hardop, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Die woorde gaan so vinnig by ons verby, maar besef ons wat dit regtig beteken. Het is te verstaan dat hy sê dat hulle nie weet wat hulle doen nie. Hulle het gedink hulle weet. Die leiers het geweet dat hulle van 'n man ontslaa raak, wat hulle selfgerigte verstaan van God omvergewerp het, en wat hulle posisie in die samelewing bedreig het. Die skare het geweet, hulle neem wraak op 'n man, wat nie aan die verwagting van die Messias voldoen het, om die koninkryk net daar en dan te vervul nie. Die soldate het goed geweet wat hulle doen. Hulle aaklige doodmaakwerk het hulle goed geken. Maar nie een van hulle het besef dat hulle besig was om die Messias te vermoor nie. Dat hulle daardie haksteenbytwerk van die duiwel besig was om te doen nie, asof hulle die seun van God sou kon doodmaak. Hulle het die seun van God, die Almagtige, wat gekom het om hulle te versoen met God, het hulle behandel soos 'n vervloekte. Hulle het nie besef wat afgryslike sonde hulle doen nie. Hulle het nie besef hoe afgryslik sonde is nie. Maar dan vra Jesus sy Vader om hulle sonde te vergewe. Dis verstommend wat hy hier vra. Onthou wat dit beteken om vergifnis te vra. Dis nie dat God dit sal oorsien nie. Vergifnis vra beteken, Here, laat dit by my verbygaan, omdat U Jesus gestraf het daarvoor. Dis die enigste rede, dis die enigste grond waarop mens vergifnis kan vra en ontvang, is omdat Jesus daarvoor betaal het. Jesus hang daar aan die kruis en dan vra hy dat God sy vervolgers, dat hy sy moordenaars, sy sonde op hom sal sit, sodat hulle vergifnis kan ontvang as hulle eendag tot geloof sou kom. Hy vra dat hy vir hulle geoffer word. En dis waar die evangelie van Christus begin. By hom wat homself offer vir sonde van mense wat in opstand is teen God en nie naastenby besef wat hulle aanvang nie. En dan praat ons nie net van daai gepepel om die kruis nie. Ons praat van al die eeue heen, van Adam en Eva af tot reg by die laaste een voor Jesus Christus kom, ook van my en van jou. Ons wat so maklik omgaan met sonde, voetjie speel daarmee, asof dit nie die allerverskriklikste ding is om te doen nie. Vader, vergewe my ook, vergewe ons, want ons weet ook nie wat ons doen nie.
Ruk later, terwyl die skare met minagting bly spot en beledig, kom een van die misdadigers wat langs hom aan 'n kruis gehang het, tot bekering. En hy vra dat Jesus aan hom sal dink wanneer hy in sy koninkryk kom. En Jesus antwoord hom dan met hierdie tweede kruiswoord: Ek verseker jou, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Daardie man ontvang die heerlike, hemelse saligheid vir ewig saam met Jesus Christus, saam met die Allerhoogste God in die hemel. Waarom? Hy het geen vroom lewe gehad nie. Hy het niks van die goeie werke gedoen wat God deur geloof vra in die wet wat hy in ons opdra nie. Sy kruislyding en sy dood is verdiende straf. Ook die ewige straf op sy sonde. Dis wat hy verdien. Maar wat kry hy? Die paradys. Nie eers eendag nie. Daardie selfde dag wat sy liggaam, sy laaste asem daar uitgeblaas het, was sy gees in volle bewustheid by Jesus Christus in die hemel. En die rede daarvoor? Omdat hy geglo het. Net dit, hy het in Jesus Christus geglo. Onbeskryflike genade. En dan die blye wete, die sekerheid, dat hy net vir daardie bekeerde gelowige misdadiger was nie. Onthou jy wat Jesus vir Nikodemus gesê het in Johannes 3? Dat die Seun van die mens, Jesus Christus, dat hy verhoog moet word en aan 'n kruishoutpaal moet hang, sodat elkeen wat in hom glo, die ewige lewe sal hê. Ja, Jesus gaan verder en hy sê, want dis hoe lief God die wêreld gehad het, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Net deur geloof. Want wie nie glo nie, sê Jesus ook, soos daar's die misdadiger aan die ander kant, is veroordeel. Reeds veroordeel, omdat hy nie geglo het nie. Dit maak nie saak hoe jou lewe gelyk het, wat jy als in jou lewe aangevang het, in jou rebellie teen God nie. Soos hierdie man. Maar geloof in Jesus Christus beteken hy betaal vir alles, sodat daardie gebed, Vader vergeef hulle, vir jou waar word, volkome waar word, net omdat jy glo. En dan, al sou jou liggaam nog sterf, sal elkeen wat in Christus glo daardie selfde dag van sy sterwe by hom wees in die hemelse paradys. Met sy derde kruiswoord verkondig Jesus dat sy verlossing en sy versorging nie net vir een dag na ons liggaam se dood is nie. Hy sien sy ma daar voor die kruis, en hy sien vir Johannes, die disipel vir wie hy baie lief was, en dan sê hy, vrou, daar is jou seun. En vir Johannes, daar is jou moeder. Christus bewerk nie net versoening tussen ons en God nie. Hy bewerk ook versoening tussen mense. Net nadat hy die nagmaal ingestel het, die aand voor hy gevange geneem is, het hy vir elkeen wat in hom glo 'n opdrag gegee, dat ons mekaar moet lief hê, soos wat hy ons lief het. En dat ons liefde vir mekaar 'n bewys daarvan sal wees, dat ons sy disippels is. Dat ons gelowiges is, sal wys uit ons liefde vir ander gelowiges. Terwyl hy aan die kruis hang, stel hy 'n nuwe verhouding in tussen Maria en Johannes. Sy liefde vir hulle bly, maar hy gee hulle mekaar sodat hulle sy liefde vir mekaar sal kan wys en nog steeds sy liefde by mekaar sal vind. Maar dis 'n nuwe verhouding wat hy instel, nie tussen daardie twee alleen nie. Hy stel dit in tussen alle gelowiges. Sy
Sy liefde wat hom daarin selfopoffering aan die kruis laat hang, daardie liefde stel hy in tussen ons. Ons is nie alleen in hierdie lewe nie. Hy is by ons en hy doen dit deur ons wat by mekaar is. Ons sukkel hiermee. Ons lewe al meer in 'n samelewing waar ons agter mure en na ons eie naaltjies staar. Ons gee nie met oorgawe sonder brieke nie. Ons bly somme maak van hoeveel gee ons, hoeveel kan ons gee en hoeveel kan ons bekostig. Ons bly verskoning sê van hoekom dit ander se verantwoordelikheid is. En ons vra nie meer nie. Ons maak nie meer ons nood bekend aan ander nie. So asof ons te trots geword het vir daardie ondersteuning en daardie versorging wat Jesus gegee het vir ons, om te sê, nee Here, ek het nie die versorging nodig wat U gegee het nie. In die kerk van Jesus Christus en in hierdie gemeente moet dit anders wees. 2 Korintiërs 3 vers 18 lees ons, hoe meer ons met ons hele lewens vasgenaal staar op Jesus Christus, terwyl ons net op hom fokus, verander die Heilige Gees ons, sodat ons al meer Jesus se beeld sigbaar sal maak. Sy liefde al duideliker uit ons sal kom, omdat ons al meer gefokus in verwondering lewe oor sy liefde. Liefde vir mekaar kom nie uit meer probeer nie. Liefde vir mekaar kom uit meer Jesus se liefde ken en ervaar. Om nie geleenthede te laat verbygaan, om met hom te doen te hê nie. Om te hoor oor hom, om te lees oor hom, oor te dink oor hom. Met sy eerste 3 kruiswoorde het Jesus gefokus op die mense daar om hom en die mense in die ewigheid vir wie hy daar aan die kruis hang. Maar dan omtrent 3 ure nadat sy kruisiging begin het, 12 uur die middag, kom daar 'n dramatiese verandering. Al kan ons nie verklaar presies wat daar gebeur het nie, is die Bybel baie duidelik daaroor. Ons lees dit in Matteus en in Markus en in Lukas. Dit het donker geword. Die Here het die son uitgedoof. Hoe? Vir 3 uur lank donker. En stilte. Jesus sê nie 'n woord nie. Maar daardie 3 uur se stille wroging, skreeu hy met onbeskryflike sielsangs uit, my God, waarom het U my verlaat? In die donker van God se oordeel het Jesus Christus gestaan voor God se regterstoel, met al ons sondes op hom, sodat God nie meer aan sy kant was nie. Hy staan daar in ons plek. Hy hang as 'n moordenaar, soos 'n gewegbreker, 'n leienaar, 'n afgodsdienaar, 'n vyand wat in opstand is teen God. So hang hy daar. Al ons sonde, joune en myne, daar op hom, in ons sonde hang hy voor God. Hy's daar in ons beskuldigde bank. En daar is geen gemeenskap met 'n liefdevolle Vader nie. Net maar die allerheilige God se verterende vuur van wraak en straf op al die sonde wat Jesus vrywilliglik op hom geneem het, myne en joune. Die hel het Golgotha toe gekom. My hel, jou hel, het op hom losgebars. Dit is die offer wat Jesus Christus, die enige gebore van Seun, gebring het vir jou en vir my, sodat ons bevry kan wees van ons sonde en van God se straf daarop. En daarom kan elkeen wat in hom glo,
met vrymoedigheid na God toe gaan. Deur Jesus se gekruisigde liggaam gaan tot in die allerheiligste van God, sonder enige vrees veroordeel, sonder enige straf wat voorlê, want dit is klaar. Hy het dit uitgewoed op Jesus Christus, en ek en jy kry deel daaraan, volkome deel daaraan, net omdat ons glo. Hoe kan 'n mens dit hoor, en dat dit jou nie in jou hart gryp as jy hierdie liefde sien nie? Hoe kan dit anders wees, dat ons op ons knieë sal neerval, in 'n stom geslaane stilte, soos 'n dooie, sê Johannes in Openbaring. Dat ons voor hom kom in 'n jubelende eer betoon, in 'n dankbare nederigheid, in 'n oorgawe en 'n toewyding van 'n aanbiddingslewe, die res van wat ons bestaan, alles aan hom gewy. Dit kan tog nie anders nie. En dan met die geswyfde kruiswoord, kry ons die aanduiding dat hy geweet het, die ergste is verby. Ek het dors. Nou eers kom sy liggaamlike lyding in fokus. Eers was sy woorde gefokus op ons, vir wie hy verlos het. En toe op God, vir wie hy as offerlam verskyn het, vir wie hy geoffer is as 'n losprys vir ons sondes. En nou eers die fokus op menslike lyding. Waarlik, hy was volkome mens. Wat my en jou lyding en swaar kry in die lewe ook al mag wees, Jesus Christus het dit geken. En in ons swaar kry, wat dit ook al is hy by ons, tot aan die volëinding van die wêreld, het hy gesê. Hy was en hy is waarlik mens, en daarom is hy regtig ons hoëpriester, wat by God intree vir ons. Eers het hy ingetree deur homself te offer en ons van ons sonde ontslae te raak, sy geregtigheid vir ons te gee, maar nou nog na sy hemelvaart is hy ons verteenwoordiger by God in die hemel, ons advokaat, wat ons saak, wat in hom volkome betaal is, voor God dra. Hy was waarlik mens en God. Met sy 6de kruiswoord is dit soos 'n stempel dat die rekening betaal is. Die skuld is vereffen. Sy werk is afgehandel. Sy roeping is vervul. Dit is klaar. Vir elkeen wat na hom opkyk in geloof, het hy volkome voldoen aan al God se allerheilige standaarde. Hy het die wet vervul vir elkeen wat hom glo. Hy het voldoen aan die doodstraf van die wet vir elkeen wat in hom glo. Hy het versoening met God bewerk vir elkeen wat in hom glo. Hy het nuwe lewe moontlik gemaak vir elkeen wat in hom glo. Voordat hy gesterf het, het hy gereeds geweet dit is klaar. Vir sy disippels en vir ons sou dit eers duidelik word 3 dae later met sy opstanding, maar hy het geweet, hy het verseker geweet dit kom. Dit is volbring, luister mooi, Christus het alles klaar en volkome volbring vir elkeen wat in hom glo. Om net te dink dat jy moet iets bysit, of dat jy iets sou kon bysit, is al klaar 'n minagting van hom en sy volkome offer, asof hy dan nou nie genoeg was nie. Niks verder is nodig nie. Net geloof in hom. Want die Seun van God verklaar self dat hy alles volbring het. En dan met alles afgehaal, dan kan Jesus huis toe gaan. Terug na sy Vader toe. Sy 7de en laaste kruiswoord. Vader, in u hande gee ek my gees. 'n Mens hoor die rus en die vrede daarvan. Jy hoor van sy verhouding wat met sy Vader herstel is. Want hy het alles volbring, volmaak en volkome,
wat hy moes. Sy liggaam sou nog graf toe gaan, maar sy gees sou nêrens anders heen gaan nie as direk in sy Vader se hande nie. Terug daar waar hy van ewigheid af was, voordat sy Vader hom op hierdie liefdessending van uiterste opoffering en lyding gestuur het. Maar weet jy, dit is ook die rus vir elkeen wat in hom glo. En daarom sê God aangeneem is as sy kinders. Ons lywe sal nog sterf, as Jesus nie voor die tyd kom nie. Maar elkeen wat in Jesus Christus glo, se gees sal nooit weer sterf nie. Ons sal nie doodgaan nie. Ons staan nooit iemand af aan die dood nie. Dood kry nooit iets meer nie. Dis klaar, dis verby. Jesus sê self in Matteus 11, wie in my glo sal lewe, al sterwe hy ook. En elkeen wat lewe en in my glo sal in ewigheid nooit sterf nie. Glo jy dit? En dan, na sy laaste woorde aan die kruis, het hy sy kop laat sak. Hy het sy laaste asem uitgeblaas. Jesus van Nasaret was dood. En hulle het hom begrawe. Vir sy disippels was dit 'n geweldige ontnugtering. Hulle was heeltemal verward. Maar net tot die Sondag toe. En daarby kom ons ook tweede. Kom ek som net kort op. Watter evangelie het Jesus aan die kruis verkondig? Eerstens, geen besef wat ons aanvang in sonde nie. Geen mens besef dit nie, nie een nie. Maar Jesus vra sy Vader dat ons sonde op hom sal wees, sodat ons vergewe kan word. En dan vergewe hy, maar hy vergewe slegs hulle wat in Jesus Christus glo. Soos daardie misdadiger wat tot bekering gekom het. Die ander ene wat in ongeloof gebly het, het in ongeloof verlore bly gaan. Elkeen wat in hom glo, sal dadelik by die dood van ons liggaam by Jesus wees in die hemelse paradys. Maar 'n derde punt is dat Jesus versoening bring ook tussen mense en nie net tussen mense en God nie. Hy gee gelowiges vir mekaar om na mekaar om te sien, om mekaar lief te hê soos wat hy ons gelief gehad het, sodat sy liefde nie weg is nie. Sy liefde is hier, maar hy gebruik ons om dit vir mekaar te wys. Ja, in hierdie geloofsgemeenskap waar ons lewe, is ons regtig mekaar se broers en susters. Nie net omdat dit 'n gewoonte is om so te sê nie, maar omdat die Here ons saam in een familie sit. Om regtig vir mekaar lief te hê. En dit alles, in die vierde plek is alles moontlik, omdat Jesus Christus wat sonder sonde was, ons sonde op hom geneem het, en ons plek as sondaar gestraf is. Hy het ons ewige hel in ons plek verduur daar aan die kruis. En daarom sal elke een wat in hom glo, nooit die hel ken van God se verlatenheid. Ons sal nog swaar kry en lyding verduur in die lewe, sy 5de kruiswoord. Al is ons met God versoen, sal ons dit nog steeds belewe. Maar ons kan verseker wees, geen lyding en swaar kry waarin Christus nie self was nie. Daar is nie. Hy is by jou. Hy versterk jou. Hy fokus jou op hom en op die heerlikheid wat in hom daar vir jou opgesluit lê. Reg deur en verby al die swaar kry, skyn sy lig. Dit vervul ons met 'n vreugde wat onuitspreeklik is, sê Petrus. Ja, Jesus was mens. Hy was dors. Hy ken ons. En hierdie verlossing van sonde en die verlossing van al die gevolge daarvan, ook die verlossing van God se straf op sonde, is klaar en volkome volbring vir elkeen wat in hom glo. Jesus het nie net hierdie blye boodskap verkondig nie deur sy lewe alleen nie deur sy woorde alleen nie deur sy dade alleen nie. Hy het dit volbring.
Hy het dit nie net gesê nie, hy het dit gedoen. Daar's niks wat bygevoeg kan of moet word nie. Hy het die hele evangelie, het hy sy volle betekenis laat kry. Kyk na hom en jy sal verstaan. Hy het dit waarheid gemaak. Hy het dit werklikheid gemaak. Dit is volbring, volkome, volmaak, afgehandel. Vir elke een wat in hom glo. En daarom, soos hy, kan elkeen wat in hom glo uitsien na daardie dag, wanneer ook ons gees in sy Vaderhande sal wees. Nergens anders nie. By hom. Dis die evangelie wat Jesus verkondig het en wat hy vervul het. Daardie eerste Goeie Vrydag was inderdaad die belangrikste en die allerwonderlikste dag in die ewige geskiedenis. Dit het 'n hemelse verskil gemaak vir elkeen wat opkyk en glo in Jesus Christus, wat daar aan die kruis met sy kruisoffer volkome verlossing bewerk het. Glo in hom alleen. Amen. Kom ons bid.